Escort, serving quality pork since 1917. Goeiemôre, baie welkom in die buitekombuis van die Groot Ontbyt waar ek vanoggend die voorreg het om met Escort te braai en hierdie boks maak my so verskriklik opgewonde. Dit is perfek vir 'n gesin van 4 of 16 as almal een stukkie vleis kry. Kan ek net vir jou sê, dit is 'n ongelooflike kombinasie. Heel eerste het ons hierdie heerlike Heidelberg wors wat 'n mengsel is van hulle Escort vark met 'n bietjie beesvleis by. En wat ek van hou is dat hy 'n dun wors is, wat beteken my kinders gaan dit vir 'n feit eet. Ietsie wat die manne baie, baie opgewonde gaan maak is hierdie heerlike, ek wil sê heuning geglaseerde, maar dit is 'n honey glazed rasher. En hy is lekker dik, so hy is nie dun nie. Jy het 'n lekker dik kwaliteit rasher. Hier 'n baie, baie lekker prego sosatie. En dan het ons hierso jou gewone lende choppies, die loin chops, wat ek met hulle baie, baie lekker secret rib sous gemarineer het. So as jy nog nie gehoor het van hulle sous en jy gaan kyk asseblief in die winkel. Ek het hier die prego sauce, maar omdat ons reeds die prego sosaties het, het ek hom nie nou hiervoor gekies nie en dan die secret rib sauce om hierby te gebruik. Nou die interessante ding is, hulle Escort se kwaliteit vleis is so goed. Dat is baie belangrik. Jy moet weet, jy hoef nie hierdie vleis dood te braai nie, want ek weet in die volksmond is daar hierdie mite dat jy varkvleis moet doodbraai, anders gaan jy doodgaan. Nee. Escort se vleis is 'n fantastiese kwaliteit. Ek wil net baie dankie sê vir kollega Jacques Erasmus wat die vuur vir my reg gekry het. So, ek gaan nou hierdie heerlike, nee, ek gaan begin met die wors, vir ons hierdie heerlike Heidelberg wors op die vuur gooi, dat hy kan begin braai. So, ons Heidelberg wors is besig om heerlik te sizzle op die kole. Ek gaan so lank die prego sosaties ook opsit. En kan ek net vir jou sê watter lekker en maklike kombinasie is hierdie? As jy maklik wil braai vanaand en jy het hierdie hele heerlike boks teen 'n baie bekostigbare prys, moet ek by sê, en jy het jou slaaie van tevore voorberei. Hoe amazing is dit nie? Alles in een boks. Jy was net in een winkel, jy het een boks gekoop en jy het 'n verskeidenheid vir almal om te eet. En almal het ietsie waarvan hulle hou en natuurlik goeie kwaliteit. Goed, kom ek sit die prego sosaties op die vuur. Goed, kom ons braai ook die res van ons vleis, ons lekker honey glazed pork rasher, soos ek vir jou gesê het, 'n lekker dik snit. So ek gaan hulle ook op die vuur sit en dan gaan alles lekker saam braai. Wat natuurlik baie lekker saam met 'n varkvleis gaan, is enigiets met appel of enigiets met heuning, en nou het jy reeds jou heuning op jou rashers. Ek het hier appels gestowe bygemaak en dan het ek ook 'n broccoli slaai en 'n aartappelslaai bygemaak. Jy kan natuurlik enige iets daarby maak en jy hoef ook nie by die reëls te hou van dit kom by 'n vleis of varkie of nie. Jy kan jou eie verbeelding gebruik. Goed, ek sit die res van my rashers ook op die vuur. En dan gaan ek heel laaste my chops braai, omdat hulle so vinnig moet gaan en ek wil nie 'n koue vleisie eet nie. Maar hierdie vleis maak my verskriklik opgewonde. Ek kan nie vir jou beskryf hoe lekker dit ruik nie en die kleur lyk verskriklik lekker. Tyd om een van ons lekker rashers om te draai. Och, en ek het nou al vir jou 2 keer gesê, die kwaliteit van hierdie vleis en ook die dikte van hierdie rasher is absoluut fantasties. En ek dink hierdie is natuurlik, ek wil sê baie mans se gunsteling, maar dit is nie net hulle gunsteling nie. My kinders is ook mal oor 'n rasher en ek self ook is baie, baie lief daarvoor. om ons wors af te haal van die vuur. Hier gaan ons. En hy lyk verskriklik lekker. Ek wil hom nou nie breek laat al die vet uitloop nie. Oh, wel, hy is nie so vet nie. Kyk hier. Dit is ongelooflik lekker. Ek kan letterlik nie wag om dit te eet nie. Ek wil net weer vir jou sê, onthou Family Braai Box by die Escort winkels. As jy nie weet waar jou Escort winkel is nie, maak seker jy vind uit waar jou naaste Escort winkel is. En jy moet 'n groot trollie vat as jy instap. Jy moet my woord hiervoor vat. OK, ek draai gou die res van my rashers aan en dan gaan ons die choppies bysit. En jou rashers gaan jy natuurlik ook na smaak braai. Weereens goeie kwaliteit vleis, jy hoef hom nie dood te braai nie, maar party mense hou van hom bietjie meer bros. So vir daai ou gaan jy hom 'n klein bietjie meer braai. Goed, soos ek vir jou gesê het, ek het hierdie chops lekker gemarineer met die secret rib sauce. Jy kan natuurlik jou enige speserye gebruik soos wat jy verkies om jou varkvleis te braai. Party mense sê net sout en peper, ander gooi 'n braai en grill oor. Jy kan doen wat jy wil. Ek hou daarvan om so 'n vleisie net so 'n bietjie te marineer vir 'n ekstra bietjie smaak. Goed, onthou wat ek vir jou gesê het, 3 minute, 3 minute, so hy gaan baie vinnig op die vuur wees. Hier gaan ons. Hier het jy dit, die perfekte spread vir jou gesin, vir jou vriende, vir jouself. En jy kan dit gaan kry by enige van die Escort winkels of gaan kyk op escort.com. En natuurlik, as jy hierdie gemis het, kan jy dit op ons YouTube kanaal bekyk. Escort, serving quality pork since 1917.